en in teenwoordigheid van sy mense met 'n goeie gewete myself volkome oor te gee tot sy diens. Om te alle tye altyd oorvloedig te wees in die werk van die Here. Om die rol as 'n goeie soldaat in Jesus Christus te vervul en om enige ontbering soos 'n dienskrag van die Meester te verduur. Om die werk van die evangelis te doen soos in die skrif vereis word. Om met ywer die skrif te bestudeer en die woord van God reg te sny. Om myself te stel om 'n gebedslewe te ontwikkel wat my waardig geag het om vir die bediening tevrede te stel. Om die mense onder my sorg lief te hê en te lei in 'n gees van sagmoedigheid, altyd myself minder te ag, sodat ek nie in die versoeking val en in die mag van die duiwel kom nie. Ek verbind my verder om altyd lojaal te wees teenoor my kollegas in die bediening. Om van niemand kwaad te praat nie en my lewe so in te rig om 'n inspirasie en 'n voorbeeld vir almal te wees.